Ons is besig met ons reeks Christen Atheïs en as dit dalk jou eerste week is wat jy by ons aansluit, welkom. Maar dan het jy so 2 temas gemis. Christen Atheïs is iemand wat sê hulle glo in God, so jy's 'n Christen, jy glo in Jesus, maar leef asof hy nie bestaan nie. Jy sê jy glo in hom, maar jou lewe weerspieël dit nie, dan is jy 'n Christen Atheïs. En ons het reeds by 2 temas stilgestaan. Ons het begin en gesê, as jy glo in God, maar jy ken hom nie regtig nie, is jy 'n Christen Atheïs. Hoe het ons gesê? Jy wys dat jy hom ken deur jou lewe, deur jou dade, sal daarvan getuig en hoe jy hom aanspreek. Toe het ons laasweek vir mekaar gesê, wanneer jy glo in God, maar jy is steeds skaam oor jou verlede, is jy 'n Christen Atheïs. Want dan sê jy glo in Jesus Christus, jy glo in die krag van sy oorwinning oor sonde, sy opstanding uit die dood, maar jy is nog steeds vasgevang in die sonde en in die seer wat dit bring. Vanaand is ons tema, wanneer jy in God glo, maar jy dink nie hy is regverdig nie. Nou ek wil net sê, ons het onlangs in die onweerstaanbare reeks gepraat oor God en swaar kry, pyn en lyding. So as jy daarvan meer wil hoor, gaan kyk, dis op YouTube. Vanaand is dit nie die fokus nie. Wanneer ons oor onregverdig praat ons nie oor siekte en lyding en dood en misbruik nie. Ons praat oor die gevoel van, dis nie fair nie. En ek dink dis 2 verskillende temas. Wie van julle is deel van 'n gesin waar julle meer as 1 kind is? Wat ek bietjie sien. OK, die meerderheid. Nou as jy groot geword het in 'n gesin wat meer as 1 kind het, is daar 2 goed wat jy ken. Mededeelsaamheid en regverdigheid is vir jou belangrik. Ek is nommer 2 van 4. Wat baie erg is, julle moet nou hoor, ek het diep middelkind-sindroom, want ek het nie eers die middel vir myself nie, ek moet tot dit deel. Dis baie erg. Maar ek het groot geword in 'n huis waar, so 1 keer 'n week, dan kry ons elkeen 'n bietjie chippies, wat beteken het, daar word 4 bakkies neergesit, en daar word 'n hand chippies in elke bakkie gesit. My ma het sulke groot pakke gekoop by Pick n Pay, Cavalier chips, ken julle dit? Dis 'n aartappel wat aangetrek is soos 'n musketier. Nee, Simba het niks op hom nie, hy sal hom, is baie cool chips, maar dit was ook 'n groot pakke. So dit moes lank hou. En dan het jy nou daar by die bakkies gaan staan en gekyk, dan sê sy, vat vir jou een, dan het jy nou gekyk, watter een lyk vir jou soos die meeste. En as jy dink iemand anders sê, maar hy het meer chippies as ek, sê my ma, nee, dit lyk meer, want hy het kleiner chippies. Jou chippies is groter, maar eintlik het julle eweveel. Ken julle dit? Ek verstaan hoekom ouers eerder net 'n stringetjie knickknacks koop en vir elke kind 'n pakkie gee en sê, gaan, hierdie is op gewig gedoen. Jy sal weet wat mededeelsaamheid is en regverdigheid. Joh, dit is sleg as jy 'n kind is en jy voel, 1 kind word voorgetrek of in 'n situasie word jy onregverdig hanteer. Dit ontstel ons wanneer ons verontreg voel. Dit maak ons kwaad, dit maak ons woedend. Miskien ervaar jy dit daagliks. Die magteloosheid van onreg. Want die feit dat jy onregverdig behandel word, sê iets van jy's afhanklik van iemand anders. Van hoe 'n persoon jou hanteer. En ek dink nêrens anders is dit so duidelik soos tussen boeties en sissies nie. En weet julle wat? Ons sien dit al van heel van die begin van tyd af. As jou ma ooit vir jou gesê, dis net julle kinders wat so ondankbaar is en kla oor die chippies wat jy kry, is nie die waarheid nie. Van die heel eerste boeties en sissies af, regdeur. En ons gaan vanaand sommer by die begin. Maar jy kan ander stories ook gaan lees. Jakob en Esau, Josef en sy boeties, hulle is jaloers op hom. Dawid en sy boeties. Maar vanaand begin ons sommer heel by die begin. As jy by die Bybel inkom, dadelik regs Genesis 4, as jy jou eie Bybel wil oopmaak, ek sal vir jou hier op die bord wys. So Adam en Eva is uit die tuin van Eden uit, hulle moet nou eie nes skrob en vir hulle self sien en kom klaar. Dan lees ons in hoofstuk 4, die mens het met sy vrou Eva gemeenskap gehad en sy het swanger geword. Sy het vir Kain in die wêreld gebring en uitgeroep, ek het 'n man in die wêreld gebring met die hulp van die Here. Sy het weer 'n kind gekry, Abel, 'n broer van Kain. Abel was 'n veeboer en Kain 'n saaiboer. Na verloop van tyd het Kain van die opbrengs van die land 'n offer aan die Here gebring. Abel het dit ook gedoen, van die eerstelinge uit sy kudde van hulle vet. Die Here het vir Abel en sy offer aangeneem, maar nie vir Kain en sy offer nie. Kain het baie kwaad geword en hy was bedruk. Toe sê die Here vir Kain, waarom is jy kwaad? Waarom is jy bedruk? Wag dan nie vir jou blydskap as jy goed doen nie.
As jy nie goed doen nie, die sonde wag jou in daar buite en hy wil jou in sy mag kry, maar jy moet oor hom heers. Kain het met sy broer Abel gepraat en toe hulle in die veld was, het Kain vir Abel oorweldig en hom doodgemaak. That escalated quickly, né? So hier is een van die oudste stories, en miskien gaan jy dadelik weet, ja, ons weet, ons moet nie soos Kain wees nie. Maar jy wil ook nie regtig soos Abel wees nie. Dit het vinnig geëindig vir hom. Maar ons sien twee boeties, ons sien Kain, en ons ietsie van, as jy gaan kyk in die teks, dat daar 'n bietjie van 'n trots is, soos daar by meeste ouers is met die geboorte van 'n eersteling, maar amper 'n bietjie 'n arrogansie daarvan. Kyk, wat het ek gemaak? Ek het 'n mens gemaak, dis die eerste mens wat nie deur die Here gemaak is nie. En daar is ook die kultuur van die tyd, en wat in Israel leef, reg deur die Bybel, die trots van die eersgebore seun, en die reg van die eersgebore seun. Daar word oor hom 'n ophef gemaak. Hy het 'n baie belangrike plek in die gesin. En dan word Abel gebore. Sy roep nie weer uit nie, is nie weer bly nie. Die woord Abel, die naam, beteken nietigheid. Dis nice, né? As jy nou die tweede een is, nietigheid. Ja, daar's nog een. So Abel begin in die kultuur al klaar met 'n agterstand. Kain is die oudste seun, hy is die uitverkore een, hy is die blinkste vaans, hy is die golden boy. En Abel is tweede. En jy kan dit 'n bietjie gaan lees in die Ou Testament as jy hou van lees en weer sien hoe hierdie tema homself herhaal. En dan lees ons hier van vers 3 af, hulle was gelowige broers. Hulle het gewerk, hulle het die Here gedien, godsdienstige mense. Hulle het hom aanbid, hulle het hulle offers gebring. En ek dink nie die idee hier is om te sê diereoffers is belangriker as graanoffers nie. Ja, sien. Vleis is beter as groente. Hier word dit bewys in die Bybel, ek aanvaar ook eerder die vleis. Dis nie heeltemal die doel hier nie. Ons lees, een is 'n veeboer, een is 'n graanboer, en dis ook nie om boere teen mekaar af te speel nie. Boere is een van die oudste beroepe, en ook deur God so gekies, maar God trek nie vir Kain vir Abel voor, of wil nie Kain se offer aanvaar as gevolg van wat hulle offer nie. Nee, as ons regtig hierdie teks wil verstaan, as ons regtig die boodskap hier wil verstaan, dan is dit nie, ja, maar Kain se gesindheid was nie reg nie. Hoe weet ons dit? Nêrens staan dit hier nie. Ja, maar Kain se offer was nie so great nie, hy het dit bietjie langtand gegee. Nee, nêrens staan dit hier nie. In die hart van hierdie teks sien ons iets van God. En gaan hierdie teks in die eerste plek nie oor die offer of oor die offeraars nie, maar eerder oor God wat 'n regverdige God is in 'n bepaalde situasie. Kyk, ons het nou gesê, die klem val op die posisie van Kain, wat gebore word, en Eva en Adam se trots op hierdie seun. En Abel wat kom as die nietige. En God wat vir Abel kom oplig. Sien dieselfde met Jakob en Esau. God wat vir Abel kom oplig en sê, maar jy is ook belangrik. Dis waaroor dit hier gaan. God sien raak wanneer mense benadeel word en hy stel dit reg. Dink 'n bietjie wat staan daar in Psalm 118, die klip wat deur die bouers afgekeur is, juis hy het die belangrikste klip in die gebou geword. En ons gebruik baie keer hierdie teks en in die Nuwe Testament word hy aangehaal wanneer daar oor Jesus gepraat word. Maar dis God se gesindheid, die klip wat niemand raak sien nie, wat ons weggooi, sien die Here raak en hy sal hom juis gebruik om die belangrikste te wees. Nou Kain, wat jy moet verstaan, is hy voel verontreg. Ek meen, hy is die oudste broer, hy is die golden boy. Hy kry altyd bo die tweede boetie. En nou aanvaar God nie sy offer nie, maar sy jonger boetie se offer. Dit is ongehoord. Dit was iets wat hy glad nie gewoond was nie. So ons kan maklik sê, ja, nee, Roy Kain was 'n bietjie temperamenteel, maar die waarheid is, hy was eintlik uit die veld uitgeslaan, dink ek. En hy is so kwaad, want hy voel, Here, dis unfair. Wat maak sy offer beter as my offer? En dan reageer die Here. En dis mooi die Here se reaksie. Wat sê hy vir hom? Hey, hoekom is jy kwaad? En dan sê hy vir hom, wat moet hy eintlik doen? Okay, dis fyn. Hy sê nie vir hom, hy mag nie verontreg voel nie. Hy mag nie voel is unfair nie. Hy sê vir hom, kyk 'n bietjie na dit uit 'n ander hoek uit. Jy voel nou verontreg. En in plaas van hom nou kwaad en dikbek te wees, hou eerder aan goed doen.
Want as jy nou net gaan sit en kwaad wees, gaan jy fokus op dit wat jy hier in jou voel, en dit gaan broei. En dit gaan uitloop op iets sleg, die sonde. En jy moet die sonde oorwin. Hoe vroeg praat God al oor ons, moet oor die sonde heers. Jy al so gevoel? As ek vir jou sê, ja, ek weet, dis bad. En ek verstaan dat jy voel is unfair. Maar hou net aan goed doen. Hou aan goed doen. Al voel dit vir jou, dit bring niks goeds nie, hou aan goed doen. Hou aan gehoorsaam wees. Hou aan jou deel doen. Ons wil dit ook nie doen nie. As daai emosie van onreg, daai woede wat daar uitborrel, maar dis unfair, eers in ons harte is, dan is dit vir ons baie moeilik om goed te doen. Dan is dit vir ons baie moeilik om te fokus. En God sê vir Kain, hy kan eintlik kies. En wat doen Kain? Hy laat sy emosies die oorhand kry. Hy gaan praat 'n bietjie met sy broer. Ons weet nie wat in daai gesprek gebeur het nie. Ek dink Abel moes baie bemagtig gevoel het deur die Here wat sy offer aanvaar. So dalk was dit nie 'n lekker gesprek nie, en die een ding lei tot die ander, en Kain se emosies kry heeltemal die oorhand. Nou ons moet mooi besef wat ons moet hoor in hierdie storie. Die eerste ding is, God is regverdig. Want eintlik as ons in die teks indelf, kan dit voel of hy dalk nie is nie. God is regverdig. En die tweede ding is, jy hoef nie te kies wie jy wil wees tussen Kain en Abel nie. Ons leer van kleins af, ja, Kain was verkeerd, Kain het moord gepleeg, dis nie hoe ons moet wees nie. Maar die waarheid is, ons, wat ons self Christene noem, getroue kerkgangers, wat gehoorsaam aan die Here leef, wat ons offers bring, wat sy naam loof, ons staan aan al twee kante. Ons is beide Kain en Abel. Hoekom? Soms is ons soos Abel. Soms is ons daai een wat bietjie nietig voel. Sê ek's gemaklik met tweede plek. Wat dalk voel, ek's nie belangrik nie, niemand sien my raak nie. En dan sê hierdie storie vir jou, wees verseker, God weet van jou. Dat jy die Abel in hierdie storie kan wees, en daar gaan 'n dag kom, wat God jou offer aanvaar. Daar gaan 'n dag kom, waar die Here weer die wiel laat draai. Dat die Here jou sien, en ongeag wat die wêreld sê, dat jy dalk nie mooi genoeg, of begaafd genoeg, of belangrik genoeg is nie, God sien jou raak, hy sien jou, hou moed. Hy is regverdig. Dis die storie van Abel. Abel het 'n leeftyd van, ek's eintlik maar die nietige tweede enetjie. Aan die ander kant is jy dalk soos Kain. Jy was dalk al of is nou op die plek waar jy verontreg voel en kwaad is. En tans toelaat dat jou emosies jou beheer. Dat daar mense is teenoor wie jy baie liefdeloos optree, omdat jy eintlik voel die Here is unfair of die omstandighede is onregverdig. Ons is in Kain se skoene, die tye wat ons so kwaad en veronreg voel oor ons lewe, oor ons storie, oor wat ook al in jou lewe aangaan, dat jy God se woord lees, maar jy hoor nie wat hy vir jou sê nie, dat jy in die kerk is om aan bid, prediking hoor, maar jy luister, maar jy kan nie hoor wat die Here sê nie, want jy is so vasgevang in jou eie woede, so vasgevang in die feit dat jy die reg in jou eie hande moet neem, jouself moet beskerm en opkom vir jouself, want hierdie is nie regverdig nie, en as iemand dit gaan regstel, gaan dit jy wees. En dan sê hierdie storie vir ons, jy moet pas op. Juis in tye wat jy veronreg voel, moet jy baie versigtig wees. Hoe jy praat en wat jy doen. Want dis 'n gevaarlike tyd vir jou waarin jy maklik vanuit jou emosie die verkeerde besluit kan maak. Nou die idee van onregverdigheid, van ongelykheid, en jy wat vir jou eie regte moet beklei, het ontaard in wat ons vandag noem menseregte. Ken julle daai woordjie? Het julle al gehoor van menseregte? Dis net vir eerstejaars, né? Menseregte. En die interessante ding is, as jy hou van geskiedenis, weet jy dalk hierdie, maar let maar op al hou jy nie van geskiedenis nie, want ek dink dit is belangrik om bietjie hierdie lyn vir jouself te trek, dat jy verstaan waar is ons vandag. Menseregte is eintlik 'n spin-off van die reformatie. As jy onthou wat gebeur het in die 16de eeu, toe Martin Luther en toe Calvin hulle uit die Rooms-Katolieke kerk uit opgestaan het en gesê het, maar dis nie deur goeie werke wat jy in die hemel kom nie, dis net deur genade. En deel van die hele reformatie gedagte was, ons is almal gelyk deur God geskep.
Genesis. En elke individu is ewe belangrik. En uit dit uit het die hele probleem gekom dat die monargie geval het, dat die konings wat heers, daai sisteem wat in daai tyd was geval het. Gaan lees maar die Franse revolusie en so het dit stadig maar seker versprei. Totdat mense gesê het, maar wie is jy omdat jy in daai gesin gebore is om oor my te besluit? En as jy nou in daai gesin gebore is jy ryk en belangrik en jy het 'n goeie lewe en ek moet 'n pleb wees omdat ek in hierdie gesin gebore is. En die idee van ons wil ons eie regering kies, waarin ons sal insaak kan hê in die wette, waar ons kan besluit wie's die heersers, want ons is almal eintlik gelyk. So oor 'n baie, baie lang tyd het hierdie idee van menseregte geprut en so stadig maar seker, daar was nog steeds ongelykheid, klomp goedjies wat moes uitgesorteer word. En toe gebeur die 2 wêreldoorloë. En na die Tweede Wêreldoorlog en dit wat gebeur het met die Jode, dat een nasie kan sê 'n ander nasie maak nie saak nie en ons kan hulle net uitwis. Dit het so half 'n hupstoot gekry dit uit. Die Verenigde Nasies is gestig en dit uit die hele idee van almal is ewe belangrik. En wat mooi goed uit dit het gekom. Daar was positiewe goed uit menseregte uit. Ons is nou net deur Vroue Maand. Dat vroue gelyke regte het, dat ook vroue in die beeld van God geskep het. Uit menseregte uit het ons ongelykheid vervang met meer gelykheid. Ons is nog steeds in die proses. Onregverdigheid is so 'n bietjie uitgewis. En miskien is misbruik ook, slawerny ensovoorts uitgewis deur dit dat ons sê, maar elke individu is belangrik. Hier is die probleem. En hier's waar jy nou moet oplet, want hierdie raak jou baie meer as wat jy dink. Ons leef in 'n tyd van individualisme, waar die individu is die hoogste prioriteit. Jy is die belangrikste persoon in jou lewe. Jou regte, jou geluk is jou prioriteit. Elke mens veg vir homself en leef net vir homself. En ek wil hê jy moet bietjie dink aan die chaos waarin die hele wêreld is en 'n lyn trek na hierdie gesindheid van ek, myself. Ek moet gelukkig wees. Ek moet nommer 1 wees. Hierdie idee van menseregte wat so verwronge geraak het, maak dat ons in 'n gebroke samelewing leef, waar dit nie meer gaan oor die omgewing en die mense om my nie, net oor my. En weet julle wat? Hier is die realiteit. Jy gaan die woord menseregte nie een keer in die Bybel lees nie. Nie een keer nie. Dit is nie 'n Bybelse konsep nie. So ons as Christene moet ook in die kultuur waarin ons opgeslurp word, mooi dink oor wat ons laat voorskryf. Want ons staan ook daar. Maar ons sê, ja, dit gaan oor my. So wat ek glo van God gaan oor wat hy doen vir my. Ek glo in God ter wille van my. Ek aanbid God ter wille van dit wat dit vir my kan beteken. Die woord menseregte kom nie in die Bybel voor nie, maar weet julle wat, Jesus het vir ons alles kom gee wat ons nodig het. Hy het vir ons 2 gebooie gegee en gesê, vir God moet jy lief hê en vir jou naaste. Sal ons menseregte nodig hê as ons in eerbied vir God en in liefde vir mekaar leef? Sal dit nodig wees dat daar 'n wet moet wees wat enige iemand beskerm? Want wat sê ek moet my naaste lief hê? Dit beteken die ou langs my is my prioriteit, nie ek nie. En ek gaan nie verloor uit hierdie nie, want ek is weer iemand anders se prioriteit langs wie ek staan. So alhoewel die woordjie menseregte nie in die Bybel voorkom nie, sien ons dat Jesus 'n hoër standaard gestel het toe hy gesê het, kom ek vat vir julle dit saam. Hier's waaroor dit gaan. En as jy ooit wonder of is iets reg of verkeerd, daar's net 2 vrae. Gaan hierdie my liefde vir God wys en groei, my verhouding met God laat groei, gaan hierdie goed wees vir die persoon langs my. Menseregte was nie nodig nie. En as ons hierdie sou leef, hoef ons nie te bekommer oor wat die wet sê en of ons in die wet is nie. Maar die probleem van hierdie tydsgees is ons is so gefokus op onsself en wat ons wil hê. Weet julle wat dink ek is deel van hierdie probleem? Die tyd waarin ons leef, die kultuur waarin ons leef, het veroorsaak dat ons het vergeet wie ons is en ons het bietjie vergeet wie God is.
Want ek het God ook in my lewe ingetrek en in 'n boksie gesit waar ek hom nodig het en waar ek hom verstaan. En waar hy sy doel kan dien vir my lewe. Vanuit ons kultuur, vanuit ons wêreldbeskouing, dink ons dit gaan oor ons en God bestaan ter wille van ons. En as jy die Bybel gaan lees, is my antwoord op daai nee. Net nee. Ons mis dit. En ek kan nie met die bril van menseregte en van myself die Bybel lees en dink, ek gaan in 'n gesonde verhouding met God wees nie. Nee. Wat gebeur wanneer God homself aan Moses bekendstel? En jy kan in meer as een storie dit gaan lees. Maar op 'n stadium, en jy kan die storie in Eksodus 33 kry, sê God, ek trek nie meer saam met hierdie volk nie. Want hulle het vergeet wie ek is. Hulle het vergeet dat ek heilig is. Hulle het vergeet dat ek die oppergesag is. Hulle maak net soos hulle wil, ek gaan nie meer verder saam nie. Moses, hy weet, hierdie volk is baie harde werk. So hy sê, Here, as U nie gaan nie, dan gaan ek ook nie. Ek bly net hier. En dan sê God, okay, het is 'n gesprek met Moses. En op 'n stadium sê Moses, Here, maar ek wil U sien. Ek wil hê U moet verbykom. Ek wil 'n ontmoeting met U hê. En dan kom God aan die woord in vers 19 van Eksodus 33. Die Here sê, ek sal al my voortreffelikheid voor jou laat verbykom en ek sal die naam die Here vir jou uitroep. Want, en hier is ietsie van wie God is, as jy gewonder het. Ek betoon genade aan wie ek genade wil betoon. En ek ontferm my oor wie ek my wil ontferm. Jy gaan hierdie selfe vers in Romeine 9 kry. En as jy Romeine 9 tot 11 gaan lees, gaan jy agterkom, hier's 'n hele gesprek oor wat's regverdig en wat's onregverdig. Dat God die Farao se hart gemaak het, sodat hy sy grootheid kan bewys deur sy volk te verlos. Is dit onregverdig? Nee. En die Here sê, ek is God. Ek betoon genade aan wie ek wil. En ek is barmhartig en ontferm my oor wie ek my wil ontferm. En ek weet, die gaan nou 'n klomp vraagtekens vir jou op. Hy sê vir Moses, dis reg, kom, staan daar, ek sal by die rots verbykom. Vir my kan jy nie sien nie, want geen mens kan my sien en bly lewe nie. Ons leef met hierdie, maar ek wil die Here se stem hoor en ek wil die Here sien. En as ons gaan lees, toe God die journey met die volk begin en hy homself openbaar en hy self kom aan die woord en hy wil vir hulle die 10 gebooie gee, val hulle plat en sê, Here, asseblief nee. Ons sal Moses kan opgaan, praat U met Moses en laat Moses met ons praat, maar ons kan U grootheid en die heiligheid glad nie verdra nie. Ons is so, man, ek wil die Here sien, ek wil die Here ervaar, ek wil sy stem hoor. Ek dink nie, maar in die tyd wat ons leef, besef ons meer wie die Here is nie. En ons submit ook nie onder dit nie. En dis om kom ons so vinnig ons handjies in ons jippies sit en soos Peter Pan voor die Here staan en sê, dis unfair. As dit is hoe dit gaan werk, dan's ek uit. Ons het vergeet wie God is, ons het vergeet wie ons is. Beteken dit jy mag nie na die Here toe gaan en sê, Here, dit is nie vir my lekker hierdie nie. Ek verstaan nie hoekom U dit doen nie. Ek het so gehoop, ek het so gedroom. Mag jy nie jou teleurstelling of jou emosie vir hom gee nie? Nee, jy mag. Die Here is met Kain in 'n gesprek. Hy sê, wat gaan aan? Hoekom is jy kwaad? Maar dis 'n groot verskil tussen om te dink, God moet inval by my ritme. Here, ek sal die ritme gee, val U net in. En solank as wat U inval by my ritme, is dit great. Dan loof ek U. Maar mis 'n beat, dan dink ek, U leef nie meer nie. Dit is vir my die interessante ding van geloof. As God nie doen wat ons wil hê hy moet doen nie, dan wonder ons of hy bestaan. Ek het my ma baie keer goed gevra wat hulle nie wou gedoen het nie, maar hulle het bly bestaan. Hulle was maar weer daar. Maar my ouers gebly. Ek het nooit gegaan, dit lyk vir my julle bestaan nie meer nie. Hulle is dood in my oë nie. Nee. Maar as die Here nie doen wat ons wil nie, hy bestaan nie meer nie. Asof ons hom straf as ons nie meer in hom glo nie. Hy het ons regtig nie nodig nie, julle. Dit is ter wille van ons hierdie verhouding. Dit is vir hom lekker, ja, natuurlik. Maar ons wen eintlik die meeste. Vraag wat ek vir jou wil vra. Wil jy hê God moet regverdig wees? Soos heeltemal regverdig wees. Wil jy regtig hê God moet fair wees? Ons het nou in die vorige weke bietjie lekker uit 1 Johannes uit tekste gelees. Maar in 1 Johannes 1 vers 9, en dit sluit aan by laasweek se tema staan daar, maar as ons sondes bely, hy is getrou en regverdig. Hy vergewe ons sondes en reinig ons van alle geregtigheid. Hy is getrou
en regverdig. Daai twee is twee baie belangrike woordjies en om dit kan jy eintlik alles wat jy van God verstaan bou. Hy's getrou, hy is wie hy sê hy is. As hy sê hy het jou verlos en vrygemaak, dan het hy. As hy sê hy is God oor die heelal, dan is hy. En die wêreld kan maar vir jou sê, dis 'n bietjie 'n primitiewe idee. Dis oukei. Hulle verstaan dit nie. En eendag gaan hulle sien, want elke knie gaan buig en elke tong gaan bely dat God en Jesus die Here is. Maar getrou, God is wie hy sê hy is. Regverdig. God is regverdig, God is heilig. Hy kan nie sonde ongestraf laat bly nie. Maar hy wil in 'n verhouding met jou wees, hy wil jou saam met hom in die ewigheid hê. En daarom stuur hy sy seun, want dit wat ons is en leef, die sonde waaroor ons eintlik moet heers, maar as ons eerlik is, dit heers 'n bietjie oor ons, dit moet gestraf word. God kan nie net sê, weet wat, kom ons vergeet van hierdie hele sonde ding nie. Hy's regverdig en heilig, dit moet uitgesorteer word. En daarom stuur hy vir Jesus. En kan ons gratis vrygespreek word. Nou, wanneer jy by 'n restaurant gaan eet, en die eienaar sê, "Joe, maar julle was nou so oulike groep vriende. Julle het so 'n lekker atmosfeer hier in my restaurant geskep. Dis op my." Gebeur dit ooit met julle? Al wanneer dit gebeur is wanneer jy net 'n starter geëet het, nê. Dit gebeur nie wanneer jy 'n hoof en 'n nagereg gehad het nie, nooit nie. As mense vir my sê, "Hoor, jy moenie worry nie, ek het dit hierdie keer," dan dink ek, "Kon jy dit nie aan die begin vir my gesê het voor ek bestel het nie?" Ek het so konservatief bestel. So as die eienaar sê, die rekening is op my, was hierdie maaltyd verniet? Dit was gratis, ja. Maar dit het iemand iets gekos. As jy by die kliniek medikasie gaan kry, en jy hoef nie daarvoor te betaal nie, beteken dit kos niemand niks? Nee, iemand moet daarvoor betaal, altyd. En jou verlossing, die genade wat vir jou gegee word, is verniet. Maar dis nie goedkoop nie. Dis bitter, bitter duur. Dis verniet. Maar iemand het baie duur daarvoor betaal. En die hele beginsel van genade is, dis unfair. Nie ek of jy kry wat ons verdien nie. So aan die een kant, as ons na Jesus kyk, is God regverdig in sy wese, hy moet sonde straf. En so bietjie eintlik onregverdig, want hy laat toe dat ons vry daarvan afkom. So, wanneer jy weer dink, Here, dis unfair, hoekom kry ek nie wat ek verdien nie, dan dink jy, Here, dankie tog. En dalk voel jy beter oor jou lewe as ek, maar ek is baie bly. Ek kry nie wat ek verdien nie. Dat God vir my soveel meer gee. Wil jy hê? Wil jy kry wat jy verdien? Ek gaan afsluit. Ek dink almal van ons wat hier sit, het al gevoel, iets iewers was onregverdig. Dalk gesê, Here, dis unfair. Dalk is daar iewers 'n span wat jy nie gekry het nie, of 'n werk wat jy weet jy nooit gaan kry nie, as gevolg van die ras of geslag wat jy is, en jy voel, dis onregverdig. Dalk werk jy hard, en jy doen jou beste, maar jy kry nooit die punte of die resultate wat dit wys nie, en dit voel vir jou, daai ou, wat amper al die klasse bank, en dit lyk nie of hy vreeslik swat nie, hy doen goed, hy kry 'n neerskering, dis unfair. Dalk leef jy so versigtig en so rein, sodat jy eendag reg sal wees vir die huwelik, sodat die Here vir jou 'n maat sal stuur uit sy hand uit, en dan voel dit vir jou almal anders, wat net te keer gaan soos hulle wil, het altyd iemand, en jy wat dit reg probeer doen, hoef jy gaan nooit iemand ontmoet nie. Dalk het jy SR gestaan, HK gestaan, of IK gestaan, en jy het hard gewerk hierdie paar jaar, om jouself voor te berei, jou beste gegee. En jy voel in jou hart, jy was beter geskik vir hierdie posisie. En jy wou dit vir die regte redes doen, jy ken daai persoon wat dit gekry het, hulle het dit net vir hulle self gedoen, jy wou dit vir die Here doen. Stem hulle nie vir jou nie, dis unfair. Weet wat, dalk het jy 'n afwesige pa, of 'n sakkie ma, en almal kom na vakansies met hulle mamma bakkies en sê, kyk wat sy lekker kos gaan ek warm maak hierdie kwartaal. En jy dink, Here, dis unfair. Kom as ek in hierdie huis gebore. Dalk staan jy net in die oggend op en kyk in die spieël en sê, Here, dis unfair. Iewerste gaan jy 'n keuse moet maak en die Here moet leer vertrou. En dit gaan by 'n besef kom.
van Eksodus 30, van wie hy is. Die lewe gaan nie net oor jou nie. In jou lewe is jy nie die enigste hoofkarakter nie. Die lewe gaan oor die mense rondom jou. God is die oppergesag. Hy is die heerser. Hy is die een op die troon wat sal besluit oor my en jou. Hy is die een wat sê, al jou lewensdae is opgeskryf in my boek. Ek weet wat die beste is vir jou. En party goed wat jy nou nie verstaan en onregverdig dalk vir jou voel, weet maar net, ek sien jou raak, ek ken jou en daar gaan 'n dag kom wat ek jou weer gaan oprig. Dis wie God is, dis wie hy sê hy is in sy woord. Jy gaan moet kies om hom te vertrou dat dit is wie hy is. As jy sê jy glo in God, maar jy dink jy is regverdig nie, is jy 'n Christen ateïs. Want jy sê jy glo in 'n God wat jou gemaak het, wat vir jou lief is, maar wat nie die beste vir jou wil hê nie. Wat nie so baie vir jou omgee nie. Jy sê, jy glo in 'n God, wat sy seun gestuur het, wat die duurste prys betaal het, sodat jy nie hoef nie, sodat jy net 'n geskenk kan ontvang. Maar jy dink, daai God sal van jou vergeet, of jou onregverdig behandel. So, laaste ding, wat moet jy doen? Dalk is dit waar jy nou is, wat moet jy doen? Luister na die raad wat God vir Kain gee. God sê vir Kain, hou aan om te doen wat goed is. Dit gaan dalk vir jare voel of dit unfair is. Wat moet jy doen? Hou aan om te doen wat goed is. En moenie uit jou emosie uit reageer en foute maak en sonde doen nie. Hou aan om te doen wat goed is. Moenie laat jou emosies jou beheer nie. Dis wat jy kan doen. En dan, weet dit, God is getrou en regverdig. Gee hom kans. Amen. Walking around these walls, I thought by now they'd fall, but you have never